Maatjies, vandag is dag 7 van Ligsaadjie se adventkalender en ek het klaar my geskenkie oopgemaak. Ek wonder of het jy klaar joune ook. Binne in jou geskenkie sal jy twee goed kry, jou kaartjie en jou duifie. So ons Bybelversie vir vandag is Efesiërs 2 vers 14 en ons gaan vandag gesels oor Jesus bring vrede. Christus het inderdaad vrede tussen ons gebring. Deur sy liggaam aan die kruis te gee, het hy die twee groepe een gemaak. Ja, die muur van vyandskap het hy afgebreek. So maatjies, het jy al gehoor van die storie van Noag in die ark? Onthou julle daai liedjie? Noag het 'n ark gebou, die mense het hom uitgejou. Onthou julle daai liedjie? Yes, dis hy, daai een. Nou maatjies, die wêreld was baie stout en baie lelik geweest. Toe het God besluit hy gaan 'n reën stuur. Toe sê hy vir Noag, jy moet vir my so lank 'n ark bou en dan gaan ek 2 vir 2 diere stuur om in jou ark in te klim en dan gaan jy en jou gesin beskerm word saam met hierdie diere. En Noag was gehoorsaam en hy het geluister vir God en hy het gedoen wat hy hom gevra het. Julle, dit het vir 40 dae en 40 nagte gereën. Alles was weg. Enigiets wat nie binne die ark was nie, was onder water. Dis net Noag, al die diere en sy gesin wat nog oor was. Toe het die reën gestop, toe het God 'n reënboog gestuur om te beloof dat hy nooit weer so baie reën op die aarde sal stuur nie. En omdat Noag vir God vertrou het, het hy sommer baie vrede in sy hart gehad, want hy het geweet God het 'n beter plan. So maatjies, maak nie saak waar jy jouself bevind nie, jy moet altyd jou vertroue in Jesus sit. Jesus is ons vrede, hy gee vir ons kalmte en rustigheid. As jy ooit 'n besluit moet maak en jy voel onrustig, is dit dalk nie die regte besluit nie. So jy moet altyd onthou, jy moet altyd na Jesus toe gaan, bid, praat met hom en hy sal vir jou seën met wysheid sodra jy hom vra daarvoor. Onthou, hy is altyd daar, hy is baie lief vir jou, hy het jou gekies en hy het 'n groot plan met jou lewe. So maatjies, jy sal sien hierso is 'n duifie. Jy kan jou duifie verf en inkleer net soos wat jy wil. Hierdie duifie sal jou herinner dat ons ons vrede net by God kry. Niks anders kan vir ons daai vrede gee wat ons net by hom kan kry nie. Julle moet 'n lekker dag verder hê. Bye!